JD Estreisen, eerste span afrigter by Berse Hoërskool. En dan natuurlik ons nou maar die ondervoorsitter, as mens dit kan noem, vir die Spar Metro Series. Nou is Elric van Vuren, eerste span afrigter by Hoërskool Despatch, en dan is ek ook die voorsitter van die Spar Metro Series. Ja, ek dink ons het om 'n vuurtjie gesit en 'n choppie gebraai, paar koutjies geniet en ja, en toe begin ons met die idee van hoe kan ons bietjie local rugby, hoe kan ons meer local rugby speel, hoe kan ons die local skole betrek. Ag, en toe kom ons die idee, kom ons in Bergsig kom by mekaar, en toe het ons Otto ook genader en dit was actually net 'n gesprek geweest so 'n jaar terug. Ja, dit was maar net so 'n conversation starter geweest van jy sê dit sou nice geweest het as ons nie net rugby nie, maar ander sportsoorte ook kan betrek, meer die skool in globaal kan betrokke kry. En dit was besluit op die netbal, en natuurlik die skaakding is 'n sport wat eintlik maar 'n bietjie in die agterspeen suig, wat ons 'n bietjie wil blootstelling gee. En toe die gesprek om 'n vuur begin na 'n vergadering, en 'n vergadering het begin na borge, en voor jy oë uitvee is daar drie opgewonde skole. En natuurlik ook waar dit nie net daar gaan stof hê, Ella, waar ons nog skole wil betrek. Miskien kyk nou 2026 om nog twee skole by te kry. Wat sal inkoop in dit? En ek dink voor jy binne 5 jaar as jy jou oë uitvee, hoop ons om die hele, dis kom die Metro Series genoem is, en ons wil dit oop hou vir ander skole om te join. Dit is nie net eksklusief vir ons drie skole in hierdie kant van die chat en behalwe opdou is hulle in hierdie kant van die chat of aan daai kant van die chat. Hulle is op die chat. Is hulle op die chat? Ja. So ja, natuurlik, dit gaan oop wees vir almal. Hierdie gaan maar nou op 'n trial basis wees, as ek dit so kan stel. Maar definitief oop vir groot dinge. En ons is natuurlik dankbaar vir Spar wat on board geklim het om ons te help. So. Dit het begin by Leviwell Spar. Presentation opgestel deur die komitee en ons het maar 'n kans gevat. En met die ou gaan praat, Spiede Baans is sy naam, en hy het met die voorstel gekom, hoekom betrek ons nie meer Sparre nie? Omdat Despatch betrokke is, sowel as Alcoa Park ook. En toe het hy teruggekom met die idee en gesê, "Right, daar's drie Spar franchises wat betrokke is." En ons het soos, wow, dis eerlikwaar amazing wat hulle dan vir die gemeenskap gaan doen, en sonder hulle sou ons nie eers so ver gekom het as die gesprek om die vuur nie. Ja. Ek meen, dan sou dit net 'n gesprek gebly het. So ons is dankbaar vir Spar en hulle manne. Daar is 'n trofee op die spel. So hoe dit gaan werk is, daar's verskillende ouderdomsgroepe regdeur by al drie kodes, en daai spesifieke ouderdomsgroep, of jy nou A of B span speel, gaan 'n trofee kry vir die wenner. Dan word daar 'n puntestelsel, die punte word opgetel en dan is daar 'n algehele sportkode wenner. En dan word die punte nog verder opgetel en dan is daar algehele skoolwenner. Maar ag, dit is maar net vir basics en daai goede, maar vir ons gaan die algehele wenner is uit en uit die blootstelling wat die kinders gaan kry. Ja, ek dink op die einde van die dag is ons werk met kinders, so ek dink nie dit gaan altyd oor results nie. Ons speel, daar's obviously 'n trofee waarvoor jy speel, maar ek dink dit gaan oor daai kameraadskap tussen coaches, spelers en vriende. Ek dink veral ons as coaches, ek en hy is nou al baie jare lank vriende, kompeteer teen mekaar. Wat mag ek sê, vloek mekaar op die veld of langs die veld, maar na die tyd dan geniet ons maar 'n koutjie saam, maar dit gaan vir my oor die spelers ook, en na die tyd, dit moet iets wees wat 10 jaar, dan moet die ouetjies sit om 'n vuurtjie en vertel hoe die ding begin het. Hulle is miskien deel van daai eerste een gewees. En ja, ek dink van daar af sal dit net groei, ja. So alles gaan altyd oor die eerste spanne, want as hulle wen, is dit alles. Maar ons vergeet baie keer van die 114 B span, die 115 B, 116 B, derde span. Nou ewe skielik glo ek wat kan gebeur is ons gaan meer kinders lok om te kom rugby speel, om meer kinders om skaak te doen of meer kinders om netbal, want daai derde span of daai B span ook, jy kan ook nou speel vir 'n trofee. En op die einde van die seisoen kan hulle ook 'n trofee lig. So ek dink dit is groter as net oor 'n eerste span, ja. Ja, 'n kind wat waarde toevoeg, hy kry 'n gevoel dat hy behoort iewers. Ek meen, dit is wat meer wil jy hê.